Kom ons sluit ons oor en bid ons saam. Heer, ons Heere, soos ons net nou U genoem het, ewig onbegryplik wese. Ons is vanoggend nie daarvan bewus dat U ons God die bron is van ons hoop, die bron is van standvastigheid in ons lewens. Here, alles rondom ons verander, alles rondom ons vergaan, dit word stof, maar U bly, U liefde, U genade, U versorgende teenwoordigheid oor ons, dit bly. Heer, ons wil vanoggend vir U dankie sê vir vergifnis. Dankie dat ons U vergifnis kan smaak. Dat wanneer ons na U toe kom en ons sonde bely, wanneer ons na U toe kom en ons voor U verootmoedig, ons die U vryspraak, U vergifnis kan ervaar. Heere, ons wil volgend vir U dankie sê vir genesing. Waar ons rondom ons kyk, soveel stikkende mense, mense wat wie se liggame letterlik stikkend is, met beserings, met siekte. Ons dink vanoggend vooral aan 'n broos mensie daar in die hospitaal, Martie Steenekamp, wat geval het en haar heup gebreek het, 'n heupvervanging moet kry. Here, dat U vir elkeen vir hulle sal omvou, nie net met U teenwoordigheid nie, nie net bewus maak dat U by hulle is nie, maar dat U hulle op 'n spesiale manier sal aanraak. Ons wil vanoggend sê dankie, Here, vir genesing. Soveel mense wat in hierdie tyd siek is, met griep, met longontsteking, waar die een lewensmaat gesond word en die ander een sterf. Mense wat vandag hartseer is, omdat hulle geliefde aan die dood afgestaan het. Hierdeur, Here, dankie. Dankie dat ons deur sulke beproewings heen ook U genesing kan ervaar. Here, soos U die hand gemaak het om mee aan te raak, soos U die oor gemaak het om te hoor, so het U ons gemaak om liefde te ervaar. Dankie dat ons in U en deur U liefde kan leef, in hoofletters kan leef. Dankie vir liefde, Here. Ons kan nie dink hoe anders ons lewens sou wees as ons nie bewus was van U liefde nie, as U nie U liefde aan ons kom bewys het nie. Dankie, Here, dat U nie net die Skepper is nie, maar ook die Herskepper. Ons wil vanoggend nie net bid om vergifnis, nie net bid om genesing nie, maar ons wil ook bid dat U ons sal leer. Kom in hierdie oomblikke tydens hierdie diens en kom leer ons. O Heilige Gees, U is die groot vertaler. U help ons om te verstaan. U kan leefwoorde verander in woorde van lewe. Kom dan vanoggend en kom doen in elkeen van ons opnuut weer hierdie wonder, dat wanneer ons hier uitstap, ons iets van U saam met ons sal vat. In Jesus' naam.
terwyl ons so sit, ek wil kom stil word. Dieselfde melodie as die lied in die begin. Weet nie of jy dit agtergekom het nie. I will sing of my Redeemer se melodie met hierdie woorde. Heeltemal 'n ander konnotasie, ander atmosfeer. Kom ons maak ons Bybels oop, 2 Korintiërs 4. Ons gaan vers 6 tot 14 lees. Ek gaan vir u die 2020 vertaling hier op die bord hê. 2 Korintiërs 4 vers 6 tot 14. Want God wat gesê het, laat daar uit die duisternis lig skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het om ons te verlig met die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Hierdie skat het ons in kleipotte, sodat die buitengewone krag duidelik van God kom en nie van ons nie. En alles word ons verdruk, maar nie oorweldig nie. Ons is oor raad verleë, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie in die steek gelaat nie. Ons word plat geslaan, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus
dra ons altyd in ons liggaam met ons saam, sodat ook die lewe van Jesus in ons liggaam sigbaar kan word. Want ons wat leef, word voortdurend aan die dood uitgelewer ter wille van Jesus, sodat ook die lewe van Jesus in ons sterflike liggaam sigbaar kan word. So werk die dood dan in ons, maar die lewe in julle. Maar aangesien ons dieselfde gees van die geloof het, soos geskryf staan, ek het geglo, daarom het ek gepraat, glo ons ook, daarom praat ons, en ons weet dat hy, wat die Here Jesus opgewek het, ons ook saam met Jesus sal opwek, en julle voor hom sal stel, want dit gebeur alles ter wille van julle, sodat die genade, wat steeds meer mense insluit, die dankbaarheid oorvloedig kan maak, tot eer van God, tot daar ons skriflesing. Sodat die genade, die dankbaarheid oorvloedig kan maak, tot eer van God. Daar in die begin van die skepping, toe alles net duisternis was, daar die effek wat God se stem op die heelal gehad het, dat daar in 'n oomblik lig was, soos wat het in die heelal gebeur het, gebeur dit daagliks in mense se harte. Die God wat lig in die heelal kan laat skyn, laat lig skyn in ons harte. Uit die chaotiese lewe waar sonde heers, bring hy orde en reëlmaat. Verlig hy ons met die kennis, sê Paulus, die kennis van sy heerlikheid. Toe Jesus kom mens word het, het hy God se heerlikheid kom uitstraal. Hy het vir ons kom wys, waar is God, wie is God, hoe ons behoort te lewe. En net soos God se heerlikheid deur Christus uitgestraal het, en hy aan mense geraak het, mense se lewens verander het, so kom hy ook vandag in en deur ons, en straal God se heerlikheid van ons af uit na ander. Maar dis nie ons wat hierdie lig laat uitstraal nie. Hierdie teks is baie, baie duidelik. Dit is God. Paulus stel dit ook so mooi. Hy sê, ons is kleipotte, ons kan maklik breek. Ons is maar broos. En ons het soveel voorbeelde, nou op die oomblik met soveel mense wat siek is, stikkende mense, stikkende liggame, siek mense, nou nie weet weer op krom draai, en ek het nou in die konsistorie gehoor, iemand hier by ons ook, wat 'n lewensmaat aan die dood afgestaan het. Skies, is iemand se familie hier by ons. 'N lewensmaat aan die dood afgegee. Soveel mense. Dan is daar nog die krake van die emosionele seer. Mense wat wie se liggame dalk gesond is, maar die innerlik emosioneel seer het. Daar's dinge in ons lewens wat gebeur het. Partykeer voel ons is nie werd om deur God gebruik te word nie. Daar is hierdie verhaaltjie van daardie waterdraer in Indië, wat elke oggend moes uitstap om water te gaan haal by die rivier. En hierdie waterdraer het so 'n stok oor sy skouers gehad met twee potte, kleipotte. In die een pot het 'n kraak ingehaat. En dan, wanneer hy water geskep het in die rivier, op pad terug huis toe, dan het hierdie een pot wat die kraak in het water gelek. Wanneer hy dan op die ou einde by die huis kom, dan is die een pot vol water en die ander een
het baie water verloor. En toe, op 'n dag, toe sê die pot met die kraak in vir hom, maar hy is baie skaam. Ek is skaam oor myself, en ek moet om verskoning vra. Die waterdraer vra toe vir hom, maar waaroor moet jy om verskoning vra? Hy sê, nee, ek is nie so mooi soos die ander pot nie, en ek het hierdie kraak, en ek verloor van my water. Toe sê die waterdraer vir hom, maar wanneer ons nou weer gaan stap, môre, moet jy asseblief kyk na die omgewing rondom die paadjie wat ons loop. En die volgende dag, terwyl hulle van die rivier af terugstap huis toe, toe sien hierdie pot, maar net aan die een kant van die paadjie, groei daar die mooiste blomme. En dit is sy kant, terwyl hy water lek, gee, maak hy dit moontlik, dat die mooiste plante aan daai kant van die paadjie kan groei. Die waterdraer het aan die einde vir hom gesê, met hierdie plante kan ek ons eienaar se tafel versier met die mooiste blomme. Aan die een kant, sê Paulus, is ons uiterlik besig om te vergaan. Aan die ander kant is ons daagliks innerlik besig om te vernuwe. En daarom word ons nie moedeloos nie. Ons weet, God is in beheer. Die antwoord lê in ons verbondenheid met Christus. Die antwoord is in Christus te vind. En dit is wat ons vier, wanneer ons voorberei vir die kudufees van volgende naweek, gaan ons volgende naweek kudufees vier, nie net omdat ons bly is nie, maar omdat ons daardeur wil sê en wil wys hoe groot die verskil is wat God in ons lewens maak. Ons verbondenheid met Christus in ons lewens maak. Paulus sê hier in vers 15, want dit gebeur alles terwille van julle, sodat die genade wat steeds meer mense insluit, met ander woorde, meer en meer mense word draagliks ingesluit in hierdie genade van die Here, dat dit die dankbaarheid oorvloedig kan maak tot eer van God. En daarom vier ons dit vandag. Die wat sonder God die pad aandurf, kan sê, kom ons vier fees en ons wees bly, want môre sterf ons. Maar die wat op die Here vertrou, verwag 'n eindelose hoop. 'N hoop wat nooit end kry nie, al is ons broos. Ek wil verhale uit twee mense se lewens vertel. Die een is Horatio Spafford. Wie van u weet wie is Horatio? Horatio Spafford. Hy het die lirieke geskryf vir die lied It Is Well With My Soul. Horatio het hier in die vroeë 19de eeu, 1870s rond, was hy 'n baie vername prokureur in Chicago, en hy het 'n klomp eiendomme besit. Hy was 'n eiendomsmagnaat, en in 1871 het daar 'n groot brand uitgebreek, en die meeste van sy eiendomme is verwoes in hierdie brand. So paar jaar voor dit, het sy 4-jarige seun, sy aan pokke oorlede. Net daarna het ekonomiese afswaai, 1873, die land, eintlik die wêreld, erg getref, en dit het nog 'n erger knou aan sy finansiële situasie veroorsaak. So hy is deur 'n hele paar erge beproewinge. Toe besluit hulle was kinders van die Here,
En hulle besluit, hulle wil vir D.L. Moody in Engeland gaan help met een van sy evangelisasie veldtogte. En hulle sou met 'n skip soontoe reis. Maar net voordat die skip vertrek, het daar iets gebeur met, daar was 'n probleem met die sonering van een van die geboue, een van die eiendomme, en hy moes agterbly en hy het sy vrou en 4 dogters vooruitgestuur op die skip, en iewers in die oseaan het die skip met 'n ander skip gebots en gesink, en al 4 sy dogters het verdrink. Sy vrou op die ou einde in Engeland kom, het sy vir hom 'n telegram teruggestuur en gesê, net ek het oorleef. En hy is onmiddellik op 'n skip om na haar toe te gaan, en op 'n stadium toe sê die kaptein van die skip vir hom, ons is min of meer nou hier waar jou vrou en kinders se skip gesink het. En toe het hy hierdie stuk geskryf, It is well with my soul. Die woorde sê, when peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. 'N wêreldbekende lied, wat vir eeue daarna, nog vir soveel mense, soveel beteken, in hulle verhouding met die Here. Dat hierdie mens wat so maklik, wat so broos is, wie se omstandighede so maklik drasties kan verander. Iets van God kan weergee, 'n skat wat eeue daarna nog skyn. Hulle het op die ou einde, hy en sy vrou het in Augustus 1888 Jerusalem toe verhuis, saam met 'n paar ander gesinne, en daar het hulle kinderhuise begin en welsynswerk begin doen onder weeskinders, wat as gevolg van die oorlog weesgelaat is. Vir jare, daardie weeshuise bestaan vandag nog steeds, en die werk word nog steeds voortgesit. Die lirieke van hierdie gedig wat hy geskryf het, is deur Philip Paul Bliss getoon set. Ek wil vir julle vertel van Philip Paul Bliss. Philip Paul Bliss is in 1838 in Pennsylvania gebore. Hy was 3 van 5 kinders. Hulle was 'n baie arm gesin. Hy moes baie vroeg in sy lewe, moes hy op 'n plaas gaan werk, om die gesin te help om te oorleef. En later het hy as 'n jong seun in die bosboubedryf as houtkapper gaan werk. Toe hy 12 jaar oud word, het hy tot bekering gekom. Hy het 'n ingebore talent vir musiek gehad, en hy het begin deur sy pa na te maak. Wanneer sy pa sing, het hy sy pa nagemaak. Toe hy 10 jaar oud was, toe hy dame gehoor klavier speel, en hy het nog nooit in sy lewe klavier gesien nie, en hierdie gebeurtenis het so indruk op hom gemaak, dat het hom aangevuur het om ook sulke musiek te skryf. Hy was 20 jaar oud, in 1858 het hy sy eerste komposisie geskryf. 22 jaar oud het hy musiekskool in New York bygewoon en begin musieklesse aanbied. Hy het ook hier in die laat 1800s by die evangelis D.L. Moody se evangelisasie veldtogte betrokke geraak. En uit baie keer wanneer hy 'n prediker hoor oor 'n teks preek, daardie teksgedeelte of daardie iets uit daardie preek gevat en dit getoon set, en hy was dan die een wat ook op die ou einde hierdie die melodie getoon set het vir Horatio Spafford se treffer It is well with my soul. Op die 29ste Desember 1876 op pad
na 'n evangelisasie byeenkoms het 'n treinbrug waaroor die trein gery het oor 'n kloof meegegee. Al die treinwaens het neergestort. Alhoewel hy die ongeluk oorleef het, het hy in 'n nabrandende treintrok toe teruggehardloop om sy vrou wat vasgekeer was te probeer red. En daar het hulle albei doodgebrand. Op die ou einde het hulle tussen die wrakstukke van die trokke sy tas gekry met sy musiekstukke in. En onder andere die lirieke van 'n lied, I Will Sing of My Redeemer. Hierdie lied waarna ons in die begin van die diens geluister het. Hierdie musiek is later deur James McGranahan gekomponeer. Hy was maar 38 jaar oud toe hy gesterf het. Hierdie lied was ook een van die eerste liede wat nog ooit op 'n platespeler, op 'n grammofoon speler gespeel het, wat deur Thomas Edison ontwerp is. I Will Sing of My Redeemer. So gebruik God deur die eeue heen brose mense om hierdie skat uit te straal, om ons te verlig met die kennis van die heerlikheid van God en om dit aan die wêreld sigbaar te maak. Sodat, sê Paulus hier in ons teks, die genade wat daagliks steeds meer mense insluit, ons dankbaarheid oorvloedig kan maak tot eer van God. Amen. Paar oomblikke geleentheid vir stil gebed. Miskien wil u iets van u eie broosheid voor die Here kom bring. Here, Vader van genade, ons wil vanoggend ons broosheid voor u kom lê. Here, ek is soos gras wat verdor, soos 'n kleipot wat maklik breek, soos 'n lekkende kruik wat nooit vol kan bly nie. Soms soos 'n afgedwaalde skaap, 'n kind wat weggeraak het, 'n muntstuk wat verlore is. Ek is stikkend, Here, gemaal deur die lewe, vergrys deur my sonde, verguis deur mense. O Seun van medelee, ons verlosser, u het by gebroke mense stil gestaan, u het vir sondaars, vir goddeloses, vir vyande, gebid en gesterf. U is die een wat fees vier oor hulle wat gevind word. Here, dankie dat u my gevind het. Dankie dat ek van u kan leer, en soos 'n wildsbok na water verlang, smag ek na u. Laat u genade ook vir my genoeg wees. Here, gee my vrede oor my eie gebrokenheid. Skep in my 'n onverdeelde liefde vir u. In Jesus se naam. Amen.